Die Tandmuis. Nie te ver hiervandaan is daar 'n pragtige plaas wat net buitekant die dorp is. Daar bly klomp muise onder die groot skuur wat op die plaas is. Een van die baie muise wat daar bly, se naam is die tandmuis. Elke jaar laai die tandmuis 'n briefie by elke kind se huis af. Die tandmuis sit die briefie mooi op elke kind se bedjie. In die briefie staan daar: "Hallo, my naam is die tandmuis. Asseblief kyk mooi na jou tuintjies. Onthou om jou tuintjies elke oggend en elke aand te borsel. En as die dag kom wat jou tuintjies uitval, asseblief sit dit in jou skoen voor jou bed neer. Ek sal dit in die nag kom haal as jy slaapies. Ek sal vir jou 'n geldjie gee vir elke spierwit tuintjie, om dankie te sê dat jy so mooi na jou tuintjies kyk. Groete, die tannemuis." Die kindertjies van die dorp is so opgewonde om altyd daai briefie te kry en hulle kyk so mooi na hul tuintjies. Al die muise op die plaas weet dat as hulle 'n mooi huisie wil hê wat baie jare gaan hou, moet hulle vir die tandmuis vra. Hy bou die huisies van spierwit tuintjies. Die muise het al baie hard probeer om vir hulself huisies te bou, maar ai, hul huisies hou nie te lank nie, want hulle kan dit net van modder en riete bou. As dit winter raak en dit reën die heeltyd, dan spoel al hul riethuisies weg en dan moet hulle van vooraf begin bou. Rosie wil baie graag die jaar 'n tandhuisie hê, maar sy is 10de op die tandmuis se lys. Die tandmuis moet eers 9 ander tandhuisies bou voor hy haar huisie kan begin bou, en dit gaan nog baie lank vat. Rosie het toe aan 'n baie slim plan gedink. Sy het vir die tandmuis gesê dat sy en al die ander muise wil baie graag vir hom help om tande bymekaar te maak. Die tandmuis was so bly, want met al die muise se hulp kan al die huisies klaar gebou wees voor die winter kom. Al die muise van die plaas het by die groot hek voor die plaas bymekaar gekom. Almal was so opgewonde en reg om te help. Die tannemuis gaan nou vir hulle wys waar hy tuintjies kry. As kinders 6 jaar oud raak, dan begin hulle om hul tande te wissel. So die klein melktuintjies val uit en dan maak dit plek vir die nuwe permanente tande. Dit is al donker en al die kinders van die dorp slaap al. Soos hulle verby die huisies stap, loer elke muis by 'n kind se kamervenster in om te kyk of daar 'n tuintjie is. As hulle 'n tuintjie sien, dan kruip hulle versigtig by die kamervenster in en gaan haal dit en sit 'n geldjie in die plek van die tand neer. Met die hulp van al die muise het hulle sommer vinnig klomp tande so elke aand bymekaar gemaak. En voor die winter begin het, kon die tandmuis al die huisies betyds gebou het. Almal het mooi saamgewerk. En daai winter het niks huisies weggespoel nie. Die muise was so bly, hulle kon die tandmuis help. Elke jaar het die meisies vir die tandmuis gehelp om tande te kry en pragtige tandhuisies te bou.